Hi vrienden. Sorry. Vrienden en broers, zusters van SSL. Dat ik dit weer alles mooi toemaak. Baie welkom. Soos jy seker al reeds agtergekom het, plaas ons nie meer so gereeld ons sabbatskoolessies en ons programme nie. En daar's twee redes daarvoor. Die eerste rede is natuurlijk, soos jy kan sien, ons werk vir Meals on Wheels ook. En as gevolg van die inperking, is daar baie mense wat sonder inkomste, sonder werk is. Met die gevolg is die aanvraag vir kos, mense wat die kos het, die gesinne wat nie inkomste en kos het nie, is vreselik hoog. So ons is dag en nacht bezig om kos te kook, om kospakkies voor te berei, sodat ons aan hierdie gesinne kan voorsien van Meals on Wheels se kant af. So dit vat baie van ons tyd op, so ons tyd om die opnames te doen, in ons tyd om die edit van die opnames te doen, dit is wat ek ook doen, ek doen die edit van die opnames. Die tyd daarvoor is baie min. En dit bring ons tot by ons tweede rede. Die computer wat ek gebruik, die computer wat ek het, vir die edit van die video's, is, hy seker saam met Noag in die ark het gekom. Ok, seker nou nie so oud nie. Maar hy is nie sterk genoeg om hierdie programma te kan hanteer nie. So hy vat 3-4 keer langer as wat een ordentlike computer sou gevat het om hierdie edit werk te doen. En met die gevolg is met die min tyd wat ons het en hierdie stadige computer maak dit vir ons baie moeilik. Ek het al baie kere aande deur gewerk en gewerk aan die recordings, selfs vrydag aande deur gewerk tot net voor dit geplaas is om te probeer om dit op datum en op tyd daar op te sit. So ons vra om verskoning as daar nie programme is nie, ons gaan ons best probeer om programme op te sit. As ons nie programme opgeneem het en in tyd geplaas het gedurende hierdie tyd nie, sal ons vir u skakels los waar u ook sabbatskoolprogramme en sovoorts na kan kyk op u op YouTube of wat se ander media daar ook al is. Dan wil ons julle vra asseblief, ek gaan 'n skakel hier onder los. Die van julle wat ons graag wil ondersteun sodat ons meer effektief hierdie opnames kan doen en hierdie bediening kan bedryf, om ons te help om hierdie computer te bekom. Daar's ene wat iemand vir ons by 'n besigheid opbou en dit gaan 8600 en 'n paar rand kos, maar ons het nie reg fondse nie. So ons vra u om ons asseblief te help. Die skakel as u omdruk is 'n vorm wat u invul en daarso sal daar gevra word of u ons graag wil help om hierdie computer te kan bekom vir hierdie bediening. Die geld wat u dan natuurlik stuur gaan na die Welkom Sewendag Adventiste Kerk in ons te kolom daarso, ons te bedien. Ons is 'n bediening van die Welkom Adventiste Kerk en dan word dit hierdie tesorie gehanteer. So die geld sal veilig wees en sal gaan vir die regte doel. Dan sal ons daai geld oorbetaal aan die computerman sodat hy hierdie computer vir ons kan gee. Dis 'n baie goeie prys. Die computers wat hierdie werk kan doen is gewoonlik so 16000, 20000. 8600 is 'n baie goeie prys. Saam met 'n ordentlike graphics kaart, uit 'n jaar waarborg. So ons dink dit is 'n baie goeie vir die Engelse woord deal. So, ons sê vir julle dankie dat julle ons ondersteun en die van julle wat gaan kies om ons dan te ondersteun, los asseblief vir ons u kontakbesonderhede. Sodat ons vir u die bankbesonderhede kan stuur en met u kan kontak maak en om u verder te verduidelik wat ons alles beoog. Ek sê vir julle ouens baie dankie. Die tyd loop, ons het nog baie werk wat ons moet doen. En weer eens dankie vir elkeen wat ons ondersteun, vir elkeen wat na ons programme kyk, vir elke ene wat gesubscribe het op die YouTube kanaal en ons sê ook vir allemaal dankie wat betrokke is in om ons mense in die goudveld te voed en ook in Suid-Afrika, want dis ons wat Meals on Wheels doen, ons fight hunger in South Africa en hier doen ons het in die goudveld. So bid asseblief vir elkeen van die mense wat daar in die gevaarzones is, hulle lewens op die prys stel so dat hulle ander mense kan help. Maar dit is ons wat Christus gedoen het, reg. Maar broers en susters, tot ons mekaar weer ontmoet, God se ryke seën. Lekker soos die president.